Ek sien ook Courtney Pieter se mammie is ook hier vanmiddag. Ons verwelkom haar ook in ons midde. Amen. Amen. Want as daar iemand is wat weet, dan is dit sy. Ek was destyds deel van die soekgeselskap. En ek was nou weer deel van hierdie soekgeselskap. Dit moet nou tot op 'n einde kom. Dit moet op 'n einde kom. Ons het genoeg gehad van hierdie. Want die predikante moet my verskoon as ek sê van hierdie gemors in ons gemeenskappe. Ons kan dit nie meer toelaat nie. Maar ek wil op iets anders ook fokus. Ek het dit nou die dag gesê en ek hier is predikante en ek wil dit voor al die predikante herhaal. Die manne en die manne se appetite vir jong girls. Daar moet na die manne in ons gemeenskappe gekyk word. Want dit is die manne wat rape. En dis die manne wat die meisies wegvat en weglok. Groot manne, ek herhaal my, ek het dit voorheen gesê, ek sê dit weer vandag, ek sal hierdie gitaar, sal ek aanhou bly slaan. Maar dames en here, ek het Vrydag met die looting met die uitbrand van die huise, het ek vir 'n groep mense gesê, ons moenie geweld met geweld vergeld nie. Ons het ons punt gewys met die uitbrand van huise. En toe wou die skare na nog plekke toe gaan. En hulle was vir my bitter kwaad toe ek gesê het, julle stop dit nou. Want hier, daar was ongelukkig mense wat die situasie wou uitbuit en hulle wou anargie hê. En hulle het toe gerush na sekere besigheidsplekke toe en na sekere huise toe. Kaapstad, Parow en Kaapstad kon vandag nog gebrand het. Natuurlijk, ek was uit 'n vuil uitgevloek vir my standpunt. Maar my standpunt is my standpunt. Ons het nie nog geweld op geweld nodig nie. Laat die polisie toe om hulle werk te doen. En as daai persoon die skuldige is, dan moet die howe net vir ons een ding doen. Hou hom binne vir life.